Jezus zei, jullie moeten elkaar lief hebben. Zoals ik laten jullie lief het, zo baie. Moet jullie elkaar ook lief hebben. Als jullie elkaar lief het, zal allemaal weet dat jullie mijn disciples is. Amen. Welkom vandaag te eredienst. Mag dit vir julle 'n seën wees. Mag dit vir julle 'n seën wees. Seas that are shaken and stirred,
Dis Oktober in die Kaap en is lente tyd. Nie elke dag is wonderlik en mooi weer nie. Ek dink vandag reën het dalk weer so 'n bietjie, maar dit is die tyd van pragtige kleure en geure. En vir my is dit so lekker in die tyd om te kan ontdek wat daar alles is om te ruik. Ruik is hierdie wonderlike ding wat ons het. Iets wat vir ons gegee is van die Here, 'n vermoë. Wat is vir jou die lekkerste ding om te ruik? Daar kan ek nie sê die lekkerste nie, daar is soveel. Wat is 'n lekker ding vir jou om te ruik? En daar is baie, ne? Een van die dinge wat ek sal noem is roos. Daar het jy 'n ander blom, daar het jy iets ander in gedagte. Maar as min dinge soos 'n roos wat regtig lekker ruik om jou opgewonde te maak en sommer net iets te laat beleef van die lekkerde van die natuur. Ja, daar's blomme wat ruik. En hulle ruik ook nie sommer sonder rede nie. Hulle ruik lekker want hulle lok goed vir bestuiving. Daar's 'n rede. Eindelik is hierdie lekker ruik van die blomme 'n simbool daarvan van lewe wat kom, van 'n toekoms, 'n nuwe lewe, want daar kom bestuiving, daar kom weer nuwe groei. Nog iets wat vir my baie lekker ruik is 'n klein babetjie. Ja, ek weet jy lag nou want babetjies ruik nie altyd ewe lekker nie. Daar's partykeer wat hulle baie sleg ruik. Maar 'n babetjie wat hierdie vars gebad is en dat hy hierdie pink roompies, ek onthou nog, dis dink is iets soos Johnson se baba room of iets opgesmeer. Dis so 'n lekker geur, hierdie heerlike geur van 'n babetjie. En natuurlik ook hierdie beloftes van iets wat gaan word, 'n kind, 'n klein babetjie wat die belofte van die lewe wat voorlê. En so kan ons aangaan met lekker geure. Parfum wat lekker ruik, iets van iets jou herinner as jy dit so in jou geliefde se nek ruik om te sê dis wie hy of sy is, dis daai lekker reuk. Dis so lekker om, dit herinnering ons aan baie dinge, dit gee vir ons beloftes. Een van die reuke wat ek nooit sal vergeet nie, is die reuk van vars reendruppels in die stof. As die droogte gebreek word, daai eerste keer as dit regtig droog is, en die eerste reën val, en die stof neem hierdie geur van die reën op, ja, reën reuk lekker, ons ruik dit hier in die Kaap baie, maar ons ken nie altyd hierdie ervaring van droogte wat gebreek word deur reën in die stof. Ja, ek hoor nou al party van julle wat gesê het, daai glas Sauvignon Blanc, as jy hom so draai voor jou neus, en hoe lekker ruik dit nie. Natuurlik, dis 'n wonderlike geur, dis opwindend. En die wynmakers en die kundiges vertel vir ons alles wat hulle ruik, en ek voel jy partykeer half skaam, want jy ruik nie al daai ding. Of jy stap in 'n huis in en jy die geur van heerlike kos of vars brood wat gebak is. Ek maak myself lus. Wonderlike geur. Ek is seker jy het hierdie gedig al gehoor van Opperman. My nooi is in 'n narkie, my ouma is in kaneel. Daar's iemand in 'n huis. Daar's 'n vrou in elke geur. Sproei reën is die gedig se naam van Opperman. En dan die volgende vers verduidelik dit, want hy sê, as ek 'n stukkie narkie skil tussen my vingers buig of knak, dan breek uit die klein sproei reën wat geurend om my hand uitsak. Opperman skryf hierdie wonderlike gedig en is eintlik 'n onthou gedig. Hy sê in hierdie geure lê daar iets van 'n onthou. Hy onthou die geur van die narkie, maar hy onthou ook die geur van kaneel, sy ouma wat in kaneel is. Kaneel in 'n pannekoek, kaneel in melkkos, dis trooskos, dis herinneringe aan goeie dae. En as iemand in 'n huis, daar's 'n vrou in elke geur. Hierdie gedig is hulde aan vroue, maar dit herinner ons ook aan wat geure vir ons kan doen. Want geure neem my gedagtes op reis. Dit help my om te onthou, dit herinner my aan iets. Dis een van die merkwaardigste, kragtigste sensore wat ons het. Ons het iets soos, ek weet nie meer, as 'n paar miljoen sensor agente in ons neus, wat iets van die duisende geure wat daar in die wêreld bestaan opneem. En dan word hierdie geure direk na my brein toe geneem. En die interessante is, hierdie reuk sensasies word geneem na 'n deel van my brein, wat ook gekoppel is aan my geheue, aan my onthou vermoë, my vermoë ook om met mense verhoudings te skep. En gaan wonder dat as ek in 'n plek instap en ek ruik iets of as ek iets ruik, dan onthou ek, dan herinner dit my aan iets wat ek ergens beleef het, iets wat ek gesien het. Die Bybelse godsdiens is net so deurtrek met allerlei geure.
As ons die Bybel lees, is dit die een ding wat opval. In die Bybelse tyd en die omgevings waar die Bybel afspeel, was geure baie prominent. Israëlse godsdienst was deurtrek met geure. Gebede en offers, lees ons in die Bybel, is soos reukoffers. Dikwels word daar gepraat daarvan in terme van die aangename geur, wat vir God aangenaam is, wat God ervaar as iets positiefs en dan ontvang hy die gebed of hierdie offer. Hulle geloof was op 'n manier reikbaar. En as ons in die Bybel sien, as daar baie reukmiddels waarvan gepraat word, kruie en blomme en parfum en safraan en kalmoes en kaneel, elke soort wierook, plant sê Hooglied, mirre en adelhout, daar's 'n klomp prentjies van reuk wat deel is van die godsdienst van die Bybel. Een van die bekendstes daarvan is wanneer Maria Jesus se voete salf en ons lees letterlik die geur wat van hierdie nardusplant, hierdie geur van hierdie olie het letterlik die hele huis gevul. Ek dink ons geloof is arm aan ryk. Ons het so 'n bietjie vergeet van hierdie sensasie van ryk binne ons eie geloof. En dat ons regtig waar ook ons eie geloofsgeure afgee. Iemand skryf oor Jesus en sê Jesus se geure is die geure van genade en liefde en omgee. En dit word uitgedruk deur alles wat met hom gebeur, deur die klip, deur die kruis, deur die stof, deur die sweet, deur die skape en die bloed en die wyn en die kos, alles wat Jesus so vir ons wat so deel is van sy lewe. Hierdie geure kleef aan Jesus vas. Paulus gebruik hierdie beeld op 'n baie spesiale manier, die beeld van wat ons ruik. En hy gebruik die beeld van wierook wat brand. Wanneer die soldate terugkeer nadat hulle oorwinning behaal het en hulle stap terug in die stad in en hulle word ontvang en daar is vreugde en opgewondenheid en dan is dit, sê hy, dis 'n triomftog vir die oorwinnaars wat terugkeer na hulle stad. Kom ons luister net na hierdie paar verse. 2 Korintiërs 2 van vers 14 tot 16. Ons lees saam uit 2 Korintiërs 2 van vers 14 tot 16. Maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus. Deur ons versprei hy die kennis van Christus, oral soos 'n aangename geur. Ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik en gered, sowel as die wat verlore gaan. Vir die wat verlore gaan, is dit 'n doodsreek wat dood bring. Vir die wat gered word, is dit 'n lewensgeur wat lewe wek. Maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus. En deur ons versprei hy die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. Ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. En vir die wat verlore gaan is dit die doodsreek wat dood bring. Vir die wat gered word is dit lewensgeur wat lewe wek. Hier is 'n wonderlike beeld. Dis 'n beeld van 'n geur wat hang in die stad as die oorwinnaar huis toe kom, as die oorwinning gevier word. En dan gebruik Paulus hierdie beeld om te sê net so is die Here met ons ook op pad en is God se oorwinningstog, sy triomftog, ons is deel daarvan. En deur ons, en dan word dit interessant, versprei die aangename geur van Christus. Ons het gedink ons is op 'n manier die mense wat saamstap in hierdie oorwinningstog. Hy sê nie, jy is nie saamstapper nie. Jy is die wierook wat gebrand word, wat eintlik wegbrand ter wille van Christus. Maar soos jy wegbrand, word daar hierdie aangename geur van God versprei. As dit oor die opwinding van ruik gaan, dan wil ek vir jou vertel van Jean Cale, 'n baie bekende Franse parfummaker. Hy was bekend vir die parfums wat hy geskep het, maar ook vir die skool van parfummakers wat hy opgelei het. Met Jean Cale het daar 'n verskriklike ding gebeur. Dit waaroor dit eintlik alles gaan, sy reuksin, sy wonderlike talent, op 'n dag het hy dit skielik verloor. En dit was vir hom baie erg, hy het vir niemand vertel nie, net vir sy eie seun. Maar hy het aangegaan om sy werk te doen. Hy kon op 'n manier onthou en hierdie klassifikasie van die reuke wat hy geskep het, het hom gehelp. En hy het aangegaan om te bly, om parfum te maak. Onder andere baie bekende parfum soos Miss Dior, wat jare daarna nog bekend was in die Diorhuis, is in hierdie tyd geskep. Hy het selfs sy reuksin en daardie tyd verseker blykbaar vir 'n som soos iets soos 'n 100 soos 'n miljoen dollar.
Want hierdie, dit was amper soos voorgee om vir mense te sê hoe belangrijk is hierdie reeksin van hom. En blijkbaar kon hy toe al klaar nie reik nie. Dit laat ons denk aan Ludwig van Beethoven, wat gecomponeer het, terwijl hy ook nie kon hoor nie. En het geskep, en die al twee van hierdie mense skep, en is eindelijk bykie hartseer, want die vreugde van dit wat hulle skep, kan hulle self nie ervaar nie. Hulle hou voor, die oorspronkelijke plezier is weg, hulle leef op herinneringe. In die COVID-tijd het ons ook gehoor van mense wat hulle reeksin verloor, en daar is hier een van hulle, wat hierdie ervaring gehad het van hierdie wonderlijke ding, wat jy nou mis, en baie keer daarmee saam sommer jou smaak ook. Dit het my getref, dat ons in COVID-tijd nie net ons reeksin verloor het nie, maar dat ons ook die sin en die wonderlijke ervaring dikwels verloor het van die aangename geur van Jesus Christus se verlossing. Dit gaan zwaar en ons toe voort, en ons wil net aangaan, en baie keer beleef ons dat ons eindelijk maar net die regte rites gaan, en ons doen dit, maar ons beleef nie meer die opwinding van ons geloof nie. Ons beleef nie die ervaring van Jesus Christus wat my lewe opwindend maak en het my so aangenaam maak om te kan weet dat ek 'n kind van God is nie. Ons het ons geestelike reuk vermoe en ons opgewondenheid oor die lewe en die geloof in Christus verloor of het dit skade gelei. Wat kan ek maak as ek my reeksin verloor? Die mense sê as ek het volgens as vol van COVID verloor het of as vol van 'n virusiekte verloor het, is daar hoop, dit kan weer herstel. Ek moet my net blootstel aan kenmerkende geure en aanhou daarmee, dan kan dit weer terugkom. Ek dink dis eintlik maar presies dieselfde rondom geloof. Ek wil jou vandag hoop inpraat om te sê, as jy een van die mense is wat ervaar het dat jou geloof half skade gelei het, dat jou opgewondenheid oor Christus in hierdie tyd taan, dan laat jy sê, doen net dieselfde. Moenie moed opgee nie. Hou aan om jou bloot te stel aan die aangename geur van Christus, aan die basiese dinge waarmee ons besig is, deur te bid, deur Bybel te lees, deur 'n gemeenskap van gelowiges te hê met wie jy besig is, deur kerk toe te kom en saam te sing, en op die manier jou neus bloot te stel aan die basiese geure. En ek is opgewonde saam met jou dat dit weer sal deurbreek, dat hierdie vreugdes van om kind van God te wees, hierdie hoop wat daarin opgesluit is, dat het weer vir jou sal waar word. Baie van ons geloofstorie klink so. In een stadium was het vir ons opwindend en ons het die aangename geur van Christus se verlossing geruik. Maar ergens het ons iets daarvan verloor. En het gaan swaar met ons en ons stoei voort en ons doen al die regte rites en al die regte dinge en ons onthou van Jesus se liefde, maar die opwinding, die ervaring van God is eintlik maar net iets wat ek onthou. Dit lyk of ons geestelike reuk vermoë en ons opgewondenheid oor die lewe en die geloof in Christus dalk ook in hierdie COVID-tyd skade gekry het. Vir baie van ons iets van 'n herinnering is, maar nie nou 'n werklikheid is nie. Wat kan ek doen as ek my reeksin verloor het as gevolg van COVID of as 'n virussiekte? Die goeie nuus is, die wetenskaplike sê vir ons, dit kan terugkom. Dit hoef nie so te bly nie, en dan sê hulle daar's terapie. En hierdie terapie is om soveel moontlik jouself bloot te stel aan die vreugde van aangename geure. Die geure van wat jy ken of wat jy kan onthou, en te reuk, te ruik, en jou bloot te stel aan hierdie reuke, en ergens sê hulle gaan die sintuig weer wakker word. Nou, ek is nie wetenskaplike nie, en ek hoop regtig as jy een van die ouens is wat nie kan ruik, dit met jou ook sal gebeur. Maar op 'n manier is dit ook wat ons as gelowiges nodig het, dat ons onsself sal blootstel aan die liefde van Christus, aan die geure van God se liefde, dat ons geestelike reuk vermoë ook weer kan herstel. Stel jou neus bloot aan die basiese geure van ons geloof, die basiese dinge waarmee ons besig is. Om te bid, om met die Here besig te wees, om saam met medegelowiges opgewonde te kan wees, om te kan sing tot eer van die Here. Dit klink mos nie goed wat mens kan ruik nie, maar dis die interessante story. Ek dink mens kan hoop ruik. Mens kan die geur van hoop as 'n werklikheid ervaar. Die geur van ons geloof, die geur van medegelowiges wat opgewonde is. En as wetenskaplik is wat daaroor werk. Ek het hierdie interessante artikels raakgeloop van die Europese Unie en hulle navorsingstydskrifte en ook in die navorsing wat hulle besig is, juist in hierdie stadium om te finansier. En het hulle sê,
Ons begin redelijk aanvaar, mense kan vreesryk. En hulle het allerhande toetse hoe hulle dit doen, onder andere met mense se sweet en so as hulle bang is. En toe kom hulle achter, maar dit, daar is meer as sweet, ach, daar is meer as vrees wat mense kan ryk. Mense ervaar en beleef iets van die vreugde wat ander mense het, en die opgewondenheid van ander mense, ook op een manier wat ons kan sê, dit is amper iets van een reuksintuig. Ja, ons weet, as jy op een plek instap, en daar is een hond, dan sê hulle vir jou, oppas vir hierdie hond, hy kan ryk as jy bang is. En het lyk my, dis waar. Maar sê net as hy bang is nie. Hy kan ook iets anders en meer ervaar, en mense kan meer ervaar. En hierdie geur van hoop, denk ek, is dit wat ons vir mekaar skuld, wat ons in hierdie tyd nodig het. Ons het nodig dat ons saam opgewonde is oor die Here, en dan kan beleef en ervaar, iets beleef van hierdie opgewondenheid. En al kan ons nou nie direct sê, dis is het ryk nie, is het iets wat ons onthou, en is iets wat deel word van ons leven, en is iets wat ons herinner aan Jesus' liefde. God gee dit vir ons. God gee vir ons sy liefde, God gee vir ons sy hoop, God gee vir ons sy boodskap van verlossing, een belofte, net soos al die ander reuke van een nieuwe begin. Weet jy, in Jesaja 24, is die mensdom amper in die doodloopstraat, soos Jesaja dit skryf. En dan kom hy, en hy sê, God moet eindelijk maar een einde maak aan al hierdie dinge. En dan in Jesaja 25, kom daar hierdie wonderlijke belofte. God gee sy belofte, en hy sê, weet jy, ek gaan een nieuwe begin met my volk maak. Ek gaan een nieuwe begin met die hele wereld maak. Maak as jy in hierdie stadium ook op die punt van jou geloof, dat jy voel, ding het so al doodgegaan. Dit gaan zwaar met my in my leven, en ek het hierdie geur, hierdie opwinding van geloof, en vry verhouding met die Here verloor. Dan is Jesaja 25 sy boodskap, juist vir jou bedoel. God gee een belofte van een nieuwe begin. God gee een belofte van een opgewondenheid, wat daar kan wees om saam met God te wees. En weet jy, hoe begin hy hierdie belofte? Hy begin die belofte deur ons te vertel van die aangename geur van een feestmaal saam met God. En ek wil jy moet mooi luister na hierdie belofte. En dit deel maak ook van jou. En jou opgewondenheid. En die belofte wat die Here vir jou gee, dat jy weer opgewonden sal wees. Luister na Jesaja 25 van vers 6 af. Op hierdie berg gaan die Here die Almachtige een feestmaal gereed maak vir al die volke. Een feestmaal met die beste om te eet en te drink, goeie kos en geurige wijn. Op hierdie berg sal hy die doek verwyder, die doek wat door al die volke gegooi was, waarmee al die nasies toegemaak was. Hier sal die Here God die dood vir ewig vernietig en die trane op almal se gesigte afvee. Oor die hele aarde sal hy die smaad verwyder wat sy volk aangedoen is. Die Heer het dit gesê, en wanneer dit gebeur, sal elkeen sê, kyk, dit is ons God, ons het op hom vertrou, hy het ons gered, dit is die Heer, ons het op hom vertrou, laat ons bly wees en juig, wat hy ons gered het. En die feestmaal met die geur van kos en wijn wat in die lug hang, is die prentjie van verlossing, van God wat die doek van skei, wat dit van ons in hom, wat ons skei van hom wegneem, waar die trane afvee, en dan sê die mense, kyk, dit is ons God, en die mense ruik die hoop in die lig, en dan baars hulle uit, en hulle begin die Here prys, in een loflied. Ek ruik amper iets daarvan, en ek wil vir jou uitnooi, kom ons ruik iets van die verlossing van die Here, kom ons geniet die Here se skepping, en dit wat ons alles hier kan ruik, kom ons ervaar Godse genade, God se hoop, vir my en vir jou, want dit is eg, en dit is daar. Amen. Ek wil die Here loof, ek wil die Here loof met my hele hart, ek wil die Here loof, want hy roep my en hy gee my nuwe krag. Loof die Here, hy is goed, loof sy heilige naam, loof almal in die groot deel al, almal in die groot deel al, loof ons Here, want hy is goed. Amen. Dit is 'n voorreg om opgewonde te kan wees oor die Here en sy liefde. Dit is 'n voorreg om opgewonde te kan wees oor die geure van geloof
wat ons met mekaar kan deel wanneer ons bij mekaar is. En ek wil jou uitnooi om deel te wees van ons eredienste as jy enigszins kan. Op watter manier ook al. En onthou dat ons van die 17 Oktober af weer een hele aantal dienste by die kerk aanbied. En ons wil jou uitnooi om deel te wees daarvan. Dankie ook vir elkeen wat in hierdie tyd vir ons een dankoffer gee. Dis een manier om vir die Here te sê dankie. Dis een manier om te erken dat ons afhankelijk is ook van die Here. En dat alles aan hom behoort. En net soos ons as gemeente ook afhankelijk van die Here. Afhankelijk van die dankoffers wat die Here vir ons gee. En dankie dat jy deel is daarvan. Op die skerm en op die webwerf is die besonderhede beskikbaar. Dankie vir jou dankoffer. Ek groet jou graag met die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal met sagte oë na jou kyk en jou genadig wees. Die Here sal sy oë na jou te draai en vir jou sê, ek is vir jou lief. Ek sal jou gebede verhoor. Ek sal jou genadig wees. Ek wil saam met jou nuut en vars begin.